Stories van Jesus gee vir baie Juffrou Liesel Vlotman is 'n vrou met 'n groot passie en liefde vir kinders, ongeag ras of taal. Ek geniet dit baie, want dit is my liefde om met kinders te werk. We are happy family with a great big hug and a kiss from you to me. Can't you say you love me too? Ek wil eendag graag my eie crèche besit en nie net my eie crèche nie, ek wil 'n voordeel vir die gemeenskap ook wees. Ek wil 'n nut vir die gemeenskap wees. Tydens skoolvakansie, naweke en selfs na skool doen sy ekstra klasse om kinders besig te hou en self te leer. Sat aan die boom, lammetjie sat en droom. Toe kom daar 'n warm hond aangedraf en skud vir lammetjie van sy plek af. Nou lê lammetjie en huil op die grond, seer is haar boutjies en seer is haar mondjies. Juffrou Liesel se raad is om baie liefde en aandag aan kinders te gee. Het is lekker om by juffrou Liesel te kom. Ons kan elke dag by haar kom leer en speel.